Dankie vir die Heilige Gees wat ons leer om Jesus Christus lief te hê en die wil van God die Vader te ken. Julle is 'n klomp vrouens vanmôre wat gekom het om hierdie aangeleentheid daarvan deel te wees. Julle ek wil vra dat u in hierdie oggend vir hulle dit 'n lekker oggend sal maak wat hulle kan geniet en selfs in u teenwoordigheid oor die res van hierdie dames te kan geniet. Ek wil bid vir hulle, Here, vir hulle vrese. Ek wil bid vir hulle, Here, vir hulle omstandighede. Ek wil bid vir hulle, vir hulle bekommernisse, Here. En ek wil bid vanmôre, Here, dat u in elke opsig ook daar vir hulle sal onderneem. Here, wat u woord leef ons om na u te kom met alles, Here, wat ons vra. Met alles wat ons nodig het. Here, baie keer dan sê ek aan Anita, jy vra en vra en vra en vra net altyd vir die Here. Maar Vader, dan kom daardie skrif in my gedagtes op. Maak jou hartsbegeerte aan my bekend deur gebed en met smekinge en met danksegging. Dan sê ek, Here, u woord leer my om u te vertrou. U woord leer my om te vra, Here, en daarom het ek die vrymoedigheid om dan te vra. Alles, Here, alles waaroor my lewe gaan, kan ek na u toe kom ook daarmee. Here, ek bid ook dat u vir hulle die oplossings van hulle vrae sal gee en sal antwoord. Seën hulle dan ook vanmôre, Here, en laat hierdie net 'n lekker dag vir hulle sal wees, wat hulle vir altyd sal onthou om te sê daar was 'n dag toe die Here met my gepraat het. En daar was 'n dag wat ons as vroue net kon geniet het. Baie dankie Here dat U ons as vroue so lief het. Here, nie is nie een vrou vanmôre hier wat 'n swakkeling is nie. Here, elkeen van ons is U nie. Elkeen van ons is 'n formidabele vrou, Here, soos wat U ons geskaap het na U ewe beeld. Seën hulle Vader in Jesus Christus naam bid ek dit. En ek vra dit, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar alles uit u groot genade. Amen en amen. Prys die Here. Ek wil julle